Goeiedag gemeente en baie welkom by die afkondigings. Ons het net 3 afkondigings vanoggend. Die eerste een is die Wêreldbiddag. Die Wêreldbiddag vir vroue is 6 Maart 5uur by die Da Gama kampus. Asseblief kom join ons daar, so dit gaan 'n ongelooflike ervaring wees. En dan die volgende dag 7 Maart om 6uur die oggend by Super Tubes by Pepperstraat is dit die Wêreldbiddag vir mans. Jy wil dit nie misloop nie. En dan die volgende afkondiging, ons kamp weer in Maart, 13 tot 15 Maart is dit die Jong Kamp. Kom join ons daar, so is R500 per persoon. Dit is weer by die Eerste Rivier kampterrein en ons tema hierdie jaar is Think, Act and Be Like Jesus. Kom join ons, dit is vir die graad 8 tot 10 tieners. Ons wil regtig 'n naweek hê waar ons God opnuut ervaar. Dan gemeente het ons 'n Bybelse ete 2 April om 6uur by elke kampus. Die koste vir daardie ete is R140 en die kaartjies sal beskikbaar wees by die kerkkantoor sowel as op die inligtingstoonbank by elke kampus. Wat is hierdie Bybelse ete? 'n Bybelse ete is meer as net 'n maaltyd, dis 'n geloofservaring wat jy kan kom deel saam met die gemeente, kom kuier saam, kom sit om tafels, beleef kos soos in die Bybelse tyd, brood, skaap, vrugte en olywe, kom word deel daarvan. Ons gaan ook 'n skriflesing hê en daar gaan ook 'n geestelike verdieping plaasvind. Hier is die ete wat plaasvind net voor Goeie Vrydag en ons vier dit om die Donderdag 2 April 6uur. Dan gemeente, ons sien julle in die erediens, mag julle regtig God opnuut ervaar in hierdie diens. Cheers.